Goeienaand en welkom by ons aandgesprekke van uit die bergpreek. Begenadigde, met watse maatstaf oordeel jy ander? Matteus 7 vers 1 tot en 2 lees ons, moenie oordeel nie, sodat julle nie geoordeel word nie. Met dieselfde oordeel waarmee julle ander oordeel, sal oor julle geoordeel word. En met dieselfde maat waarmee julle vir ander meet, sal vir julle gemeet word. Hier is iets algemeens in die stelling. Dit geld vir alle mense, of hulle nou gelowig is of nie. Dit is nou maar eenvoudig so. Op 'n menslike vlak sal dit so wees, dat die kritiese oordelende mens altyd deur ander beoordeel en geoordeel sal word. Alle mense is oor die algemeen negatief daaroor, dat 'n mens ander mense oordeel en krities beoordeel. En mense sal jou volgens jou eie maatstawwe beoordeel. As jy streng maatstawwe het, sal hulle jou ook volgens streng maatstawwe beoordeel. Hulle sal sê, jy skyn heilig, kyk, hoe streng kyk jy na ander mense? En daarom gaan ek jou met dieselfde maatstawwe oordeel. Die teenoorgestelde ook, wanneer jy sag is in jou kritiek en oordele, sal ander heel waarskynlik ook sagter met jou wees in hulle kritiek en oordele. Dit is gewoon menslik, soos wat het menslik is om kwaad met kwaad en goed met goed te vergeld. So kan jy verwag dat mense jou sal beoordeel met dieselfde maatstawwe waarmee jy hulle beoordeel. Verwag dit, jy moet ook nie daaroor verbaas wees as dit so is nie. Let is noukeurig op jou maatstawwe. In 'n sin lê daar 'n stuk vryheid in, daarin dat jy self kan besluit hoe krities wil jy ander mense met teenoor jou wees. As bevoorregte salig gespreekt is hierdie stelling van die Here van egter vir ons van dieper en groter betekenis. Eerstens is daar 'n opdrag van die Here dat ons nie eers mag oordeel nie. Dit word op ander plekke in die skrif verder verduidelik. Romeine 12 vers 19 sê, moenie self raak neem nie, geliefdes, maar laat dit aan die oordeel van God oor. Daar staan immers geskrywe, dis my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. Beginsel hierachter is die feit dat die Here alleen kan en mag oordeel. Hy kan, want hy weet alles. Hy mag, want hy is regverdig. Laat ons dus onthou dat ons nie die mag of die reg of die vermoë het om ander te oordeel. Laat ons maar nederig wees en onsself nie hierdie reg toeëien. Dit gaan natuurlik nie hier oor die God gegeewe opdrag en reg wat die owerheid het om regspraak te lewer en te oordeel. Verder besef ons as kinders van die Here dat ons onder die oordeel van God staan. God wat alles weet en wat die reg het om ons te oordeel. Sy geregtigheid vereis dat hy ook oor my lewe moet oordeel. Dink eers 'n bietjie hieroor na. Genadiglik weet ons dat hy in sy liefde sy seun gestuur het sodat die oordeel oor ons as sy kinders sag kan wees. Die maatstaf waarvolgens hy my oordeel is in Jesus Christus 'n genadige maatstaf. Nie dat die oordeel wat Christus in my plek gedra het, sag was nie, inteendeel. Maar juis omdat Jesus die harde oordeel in my plek gedra het, daardeur kry ek nou deel aan die sagte oordeel van die Here, sy genade. Hoe kan ek dan, wat die genadige oordeel ontvang het, kritikasties en veroordelend rondloop en ander mense links en regs oordeel, en selfs verderf toe stuur? Want ons doen dit, want dit is lekker. Dit laat ons beter voel. Dit laat ons beter voel as ons sommer hier van die kant af, vanuit 'n hoë posisie kan oordeel skreeu. Politieke leiers kan sleg praat, en sekere groepe vir alle praktiese doeleinde se hel toe kan stuur. Broer en suster, kom ons wees genadig, want ons is begenadig. Goeienag.